is gedoen. Tweede 10 wat ons vanaand gaan bespreek en derde 10 ek is fully committed. Ek voel beter as mens. Jy sien die kleiner goedjies beter raak. Jy is dadelik bewus van wat om jou aangaan. Jy wil opstaan in die oggend, jy wil aangaan, jy wil, want jy weet daar's iets. Daar's iets so buite wat dit vir jou lekker en die moeite werd maak. Ek sal sê connecting met God. En my commitment is dat ek baie meer tyd om hier sal spandeer. Dis wow and amazing. 10 10 10. 10 minute stilte. 10 diep kuiers en 10 keer iets van jouself gee. Ons nooi jou uit om saam met nuwe generasie te kom reis vir 10 weke lank en om iets te kom ervaar van wat dit is om in 'n dieper verhouding met God te leef, om net by hom te wees. Wat dit is om regtig diep te kuier en genuine met ander mense te connect. Maar ook hoe dit is om iets van jouself te gee en veral te gee van dit wat jy ontvang het. Ons nooi jou uit. Ons beplan 'n sopkombuis uitreik. By hierdie geleentheid gaan ons 'n paar mage vol maak van mense wat nie gewoond is om 'n lekker bord kos te eet voordat hulle gaan slaap nie. So, ons wil jou graag uitnooi, kom wees deel daarvan, kom maak 'n verskil in die wêreld. Jy sal verbaas wees wat 'n verskil dit ook in jou lewe maak. Hi. kom nou regtig. Hi, graag vir ons vandag ons projek in julle bekendstel. En na ure se brainstorming het ons op die ou het op 'n naam besluit. En die naam is die Groente Tuin Projek. Maar voor ons daar uitkom, kom ons kyk gou eers wat doen groente nou actually vir 'n mens. Groente gee ons vir 'n mens mooi tande. En dit gee vir mens mooi hare. Maar nie laastens nie, gee ook nog vir 'n mens groot arms. Maar ek is Divan en ek is Bra. Met die projek wil ons graag die volgende bereik. Ons wil by skole, plakkerskampe en minder bevoorregte gemeenskappe groentetuine plant om 'n selfonderhoudende gemeenskap te skep. Met die groente uit hierdie groentetuine wil ons ook sopkombuise skep om lokale skole te onderhou. So, ons het jou nodig om te kom plant, spit of water nat gee of bloot net onkruid uit te trek. Lekker. So, kom ek vir my of vir my vir meer inligting. Groete. Cheers. Kuna is 'n kuiergroep vir jong werkendes by Mosaïek Gemeente. Ons kom een keer 'n maand bymekaar en kuier lekker saam, eet en drink koffie. Ek wil jou hartlik uitnooi om saam te kom kuier en nuwe mense te ontmoet. Waartoe gaan ons? Ons gaan Mosambiek toe. Ja, Mosambiek. Dat is een klein dorpje, Manjakas, in Mozambique. 3 dagen gaan ons daar gaan uitreik, ne? Ons gaan die randomste goed doen, ons gaan help daar waar ons nodig is, daar waar hulle need it, gaan ons help, ons het hande en hulle het hande nodig. Ons gaan met kids speel, ons gaan verf, die kerk verf, en net soke rarige random goed doen, en lekker verhoudings bou, en ja. Maar ek toch, ons gaan roadtrip. Ja, maar dis waar die cool ding inkom. Ons gaan van Manjakas, tot Johannesburg terug roadtrip. Ons gaan hier die randomste dorpies gaan. Ons gaan hier Limpopo gaan, ons gaan hier Mpumalanga gaan, plekke waar jy nog nooit was nie. En ons gaan 'n bietjie geld insamel. Ons gaan 'n bietjie geld insamel. En vir ons werkskepingsprojek wat ons doen wat regtig baie cool is. En dan gaan ons 'n bietjie alking doen. Weet jy wat alking? Alking die band. Ja. Nee man. A. A. R. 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 Alking. Acts of random kindness. Maar hoe ver nog? Nee, maar dis nie so bad nie. Dis net 900 rand. Wat? 900 kilos? Nee man, 900 rand. Yes, die toer is van 23 tot 28 September. En inbetaling is 15 Augustus. Mental note, 15 Augustus. First come, first serve. Okay, so vir 900 rand, 23 tot 28 September, 15 Augustus inbetaling, first come, first serve. Yes. Awesome. Next stop. Kena, kom! Nee man, my nie kaas. Vir wat wil ek kaas hê? Ons beplanne uitreik na Forest Farm toe. Forest Farm is 'n huis vir gestremdes. By hierdie huis is al baie mense wat baie alleen is, so jy kan 'n verskil maak deur verskeie maniere.
Eerstens kan jy met die mense kuier en gesels. Tweedens kan jy help met algemene taakies rondom die huis. En derdens kan jy 'n game aanbied en 'n game speel saam met hierdie mense. Hierdie mense sal dit baie waardeer en dit sal regtig 'n groot verskil in hulle elkeen se lewens maak. En toen Jenny sê vir ons vennote en ons probeer 'n verskil maak in hulle lewens deur om hierdie kinders te speel, om te help verf en reg te maak om die huise en so aan. Ons wil hulle uitnooi, kom uit jou comfort zone uit en kom join ons, speel saam, lag lekker en dis 'n verbasis hoe hierdie kinders jou lewe ook kan verander.